Sandrey Du Plessis en sy vrou Lizani is die mede-eienaars van Home Bake Bakery. Hulle besit tans 3 takke. Die twee oud-Nories het die bakkery in 2018 oorgekoop by Sandrey se ouma, wat reeds in 1983 die besigheid begin het. Sandrey se motto is: "How you do anything is how you do everything." Ek was 2014 in matriek gewees. Weet wat my altyd sal bybly van Nories, alhoewel ons hard gewerk het akademies en sport en daai goedjies, was daar altyd tyd vir pret gewees. Ek sal onthou in my matriekjaar het ons eendag in skool, dit het soos vir 'n week lank gereën en die hele A-veld was soos 'n swembad gewees en ons was klomp matriekseuns wat besluit het ons gaan nou op die veld gaan swem. En toe ons oë uitvee, toe is die hele skool en onderwysers ingesluit op die veld en ons swem. Ek dink daar is nou nog foto's van dit iewers erg op die social media gesien. Dit was nogals lekker. So ek dink dit moenie vir kinders 'n straf wees om skool toe te gaan. Daar moet goed wees om na uit te sien. Ek dink soos ek vat nou toe ek op skool was, soos wanneer in die begin van die jaar, veral met die atletiek en goeters, jy sien so uit na 'n Vrydag, want jy weet Vrydag kom jy amper vroeg uit en daar's geesvang en die interhuis en al daai goeters. Ek dink dis goeters wat kinders meer onthou as weet die akademie en die sport en daai klas van goedjies. Dink jy Nories het vir jou 'n goeie basis gebied as tiener? Ja, verseker. Ek dink elke tienerseun moet weet op die pad gehou word, want anders sal mens ver afkom. En ek dink Noordheuwel se Christelike waardes en dissipline, meneer Dawie Kriel het baie gehelp met dit. As daai harde stem in die gange gepraat het, het die ouens maar geluister. En ek dink dit is verseker, dit het vir my baie gehelp om seker te maak dat ek nie bietjie van die pad af dwaal nie. Sjoe, my geheim vir sukses sou ek sê dis verseker die Here se genade en seën. Maar as ek aan ietsie moet dink, sou ek verseker sê om dit alles met integriteit te doen. My vrou het 'n sê ding wat sy sê is: "How you do anything is how you do everything." En ons probeer om elke dag maar net volgens dit te lewe. Al is dit 'n kliënt wat 'n R50 bestelling plaas of 'n kliënt wat of 'n corporate kliënt wat 'n 2 by 2 meter koek bestel, dis vir ons ewe belangrik en ons probeer dit ewe belangrik ag. Wat vir my uitstaan by Nories op hierdie stadium, sou ek sê, is die geleenthede wat die skool vir hulle leerders skep. Ek dink veral as ek kyk soos na die koshuise wat in die laaste paar jaar opgekom het. Ek dink dit skep geleenthede vir kinders wat dit dalk onder ander omstandighede nie sou gehad het nie. En net om daai leerders te kan laat groei. En ek dink so hoëpresterende skool maak om na skool selfs vir jou baie deure oop om te kan sê jy was in Noordheuwel, een van die topskole in Gauteng. Hoe ons 'n verskil maak as Home Bake. So dis eintlik 'n lang storie, maar dit het al by my ouma se tyd begin en ek dink in ons besigheid, ons main purpose en ons Godgegewe purpose op hierdie aarde is om die gemeenskap te dien. En ons help waar ons kan. Die Here seën ons ongelooflik met suksesvolle groep van besighede en ons moet maar net teruggee sover so wat hy ons in staat stel. Wat sou ek anders doen op skool? Ek dink nie enigiets nie. My akademie, ek was nou nie top 10 nie. Ek sou nou nie dit claim nie. Maar dit was goed genoeg om my ouers tevrede te stel, so wat goed genoeg vir my was. My sport het ek baie geniet. Ons het 'n amazing sosiale lewe gehad en ek het my vrou ontmoet in graad 9 al. So ja, dis ongelooflik vir my gewees. Ek sal regtig niks verander van toe ek op skool was nie. En dan laastens, waarom sal jy vir altyd 'n trotse Norie bly? Ja, om net deel te wees van hierdie gemeenskap en dis amper soos bragging rights om te kan sê ek was in Noordheuwel met hoe goed die skool nou doen op alle velde, op akademie, sport, kultuur. Dit gee my 'n warm gevoel om net op social media te sien Noordheuwel het weer dit bereik, het weer dit bereik. Hulle het kinders wat SA verteenwoordig in sport en dit is ongelooflik om te sien en dit maak my ongelooflik trots. Meneer Marius Swanepoel, hy is nie meer hier nie. Meneer Swanepoel het ons hom geken. Hy het 'n groot impak op my lewe gemaak. As ek 'n boodskap vir vandag se tieners sou gee, sou ek sê hou net aan. Hou net aan, moenie nooit moed opgee nie. Al voel dit baie keer asof die lewe te erg is of die eksamen te erg is of die oefening te veel is, hou net aan. Dit sal ook verbygaan. So hou net aan. En jy hoef nie die beste in alles te wees wat jy huidiglik doen nie. Jy moet net jou beste gee met wat ook al jy besig is. En om aan te sluit by vroeër gesê, how you do anything is how you do everything. Dis op te gee wat kan sê ek het meer as genoeg. Meer as genoeg.